In die breuk 2 op 4, watter getal is die teller en watter getal is die noemer? Nou as ons net gou-gou kyk na die hele idee van breuke, en ons kyk na 'n pizza byvoorbeeld, net om die idee te illustreer, dan kan ons daardie pizza vat en ons kan hom in 'n sekere aantal dele gaan opdeel. Jy kan daai pizza in 'n paar stukke gaan sny. Nou sommer net ter illustrasie, kom ons sny ons pizza in 4 stukke. So met ander woorde, ons het 4 gedeeltes van ons oorspronklike pizza. Daardie 4 waarin ons die pizza gesny het, is die noemer. Dis die getal onder die lyn. Dit sê vir ons in hoeveel dele het ons die pizza gesny, en dan die getal bo die lyn wat die teller is, sê vir ons hoeveel van daardie dele van die pizza ons fisies nou gaan eet of gaan gebruik. So met ander woorde, as ons kyk na 2 op 4, dan sê dit nou eintlik vir ons, ons het ons pizza in 4 stukke gesny en ons het 2 daarvan geëet. Ons het 2 van die 4 stukke geëet. En die boonste getal is die teller, die onderste getal is dan die noemer.